Hallo, ek is Tanice Lee en ek was gemotiveerd om hierdie Instagram page te skep om make-up tutorials deel vir die elke dag typiese Suid-Afrikaanse meisie wat net wil leer hoe om make-up te doen. Ek het nog altyd 'n passie gehad vir make-up en help baie my vriendinne en familie uit en te motiveer hulle by om hierdie passie te deel. So ek gaan video tutorials doen oor hoe ek make-up doen en wat se produkte ek gebruik, want ek voel baie meisies is half bang vir make-up en dink dit is hierdie moeilike duur ding, maar dit is regtig nie. So ek gaan bekostigbare produkte gebruik wat reg oor Suid-Afrika beskikbaar is en net regtig maklik vir julle wys hoe om looks te doen vir date night, as jy werk toe gaan, as jy klas toe moet gaan, as jy uitgaan die aand, met verskillende dinge. Ek gaan maar ook probeer, soos ek is 'n self-taught make-up artist, as jy dit wil noem. So dit is regtig iets waarin ons saam gaan groei. So ek hoop ek kan vir julle ietsie leer en ek wil regtig ook terugvoer hê van meisies af oor wat se produkte hulle gebruik, wat werk vir hulle of nie. En ek wil graag produk aanbevelings kan maak en regtig 'n persoonlike koneksie maak met julle. So ek hoop dit gaan goed. Dit is nou maar iets nuuts wat ek gaan probeer. So ek hoop maar vir die beste en ek sien uit om die eerste video te post.